Goeiemôre en baie welkom by vandag se oordeenking. Kom ons buig net die hoofde saam in gebed. Here, mag U woord ons versterk in ons lewenswandel en keuses. Amen. Ons lees vanoggend vanuit 1 Korintiërs 7 vers 35. Dit alles sê ek vir julle eie beswil. Ek wil julle nie aan bande lê nie, maar ek wil hê julle moet in eerbaarheid lewe en in onverdeelde toewyding aan die Here. Paulus wy 15 verse aan 'n toespraak gerig tot ongetroudes en weduwees in vers 25 tot 40. En die vraagstuk is of dit beter is om ongetroud te bly of eerder getroud te wees. Hy antwoord hierdie vraagstuk op 'n baie unieke wyse. Paulus wil nie 'n reël neerlê ten gunste van 'n enkel lopende of 'n getroude lewe nie. Sy argument is bloot dat dit in al huidige omstandighede die beter opsie sou wees om enkellopend te wees. Sy argument bou op na ons teks vers 35, wat egter nie net in hulle omstandighede geld nie, maar in alle lewensomstandighede. Hy sê daar in vers 35: Julle moet in eerbied lewe en in onverdeelde toewyding aan die Here. Om ongetroud te bly kan aan die een kant jou toewyding bevorder, omdat jy alle aandag aan die Here kan gee. Om te trou aan die ander kant kan weer jou eerbaarheid bevorder, deur op 'n eerbare wyse teenoor jou verloofde op te tree. Ons moet nie fokus op getroud of ongetroud wees op die uiterlike dinge nie. Ons moet fokus op eerbaarheid en toewyding. Probeer jou besluite in die lewe so neem dat jy maksimum eerbaarheid en toewyding daarin kan behou. Kom ons bid saam. Here, ons wil graag eerbaar in toewyding voor U leef. Lei ons asseblief deur die Gees om ons keuses in die lewe ook te kan reg beoefen. Amen.